Hi, ek is Ivan Botha. En ek is Donnelly Roberts. Ja, en ons het die voorreg gehad om deel van die Afrikaanse groot familie te kon wees. En dit is vir ons 'n ongelooflike groot voorreg. Ja, 'n hoogtepunt vir ons sou definitief wees om elke aand op die verhoog te kon staan en te kon sien hoe Suid-Afrikaners van oral oor Suid-Afrikaanse kunste en musiek ondersteun. So die goeie nuus is, Afrikaans is groot is op pad kaap. Jy kry julle kaartjies nou. Want Afrikaans is groot. Baie groot.